Christus is onveranderlik God. Ja. Hy verander nie. My standpunt is, wie is ek? Om vir Christus voor te wil sê. Hy het my nie eintlik nodig nie. Dis absoluut genade, dat ek en jy hier so sit en hier kan wees en hieroor kan gesê van ons te roeping. Ons het 'n verantwoordelikheid. En wat is ons verantwoordelikheid? Die suiwere verkondiging van God se woord. Terwyl van hierdie rolle, kry ek die gevoel of die idee, mense wil amper vir Christus sê, maar ons is nou in 2026. Ons gaan nou besluit. Ons besluit nou. Ja. So, ek het dit op 'n stadium gestel, in my studies het gesê, die mens wil nou God na sy beeld herskape. Bly by die suiwere verkondiging van die woord. Nou dit al so gerelativeerd geraak, die hele gedagte is, selfs in die kerk soos, maar dis wat jy glo, en dis wat ek glo. Jy het jou waarheid en ek het my waarheid. Maar dit is eintlik hartseer. Tragies eintlik hartseer dat dit gebeur, want iets wat ek gereken het, daar's geen twyfel oor wat die woord sê oor hierdie goed nie, is nou ewe skielik word daaroor getwyfel. Daar's nou 'n dispuut. Die vraag is, hoekom het dit nou ewe skielik 'n dispuut geword? Is daar 'n verwagting wat geskep is op grond van ek wil amper sê iets wat van buite die kerk af ingedra is, op grond van goed hoe dit gedoen word daar buite in die samelewing. En dit gebeur in die samelewing so, almal kry nou 'n kans, daar is, en mense hoor dit baie op televisie byvoorbeeld, om te sê dat daar nie teen vrouens moet gediskrimineer word wanneer dit kom by werke en sulke goed nie. En daai gees wil ek amper sê van stryd wat daar in die gemeenskap is, wat nou is nou binne die kerk ingekom. Benny, baie dankie dat ons weer kan kuier. Vriende, Dr. Benny Oukamp, hy's op ons direksie van IRSA, en dis nou al meer as 3 jaar wat ons saam werk en saam kuier, en dit 'n groot voorreg is. Benny kom uit die gereformeerde kerke, vir baie jare ouderling, en hy's daar hier langs die kus na Mosselbaai se kant toe, en so elke nou en dan kom kuier hy hier, hy het kinders ook hierso. Een van sy seuns is 'n ouderling ook in 'n gereformeerde kerk hier in die Kaap, en dit is wonderlik om elke paar maande bietjie met hom te gesels. Hy was skoolhoof by Eikestad in Stellenbosch. Dit was die laaste skool waar hy was skoolhoof, en die Here was ook vir hom baie goed dat hy 'n doktorsgraad kon voltooi het by Unisa, oor sinkretisme in die onderwys. So, hy's werklik 'n kundige, baie lief vir die Here, baie ervaring oor 'n klomp jare as ouderling ook. So dis wonderlik om elke keer as hy bietjie hier in die Kaap kuier, dan moet ons bietjie tap van sy kundigheid en wysheid, veral ook wat nou die afgelope jaar in die onderwys aangaan, in kerke, in die gereformeerde kerke. So Benny, baie dankie dat ons weer bietjie kan gesels. Nee, dis 'n voorreg om jou hier te hê. Dis 'n voorreg, baie dankie dat jy my genooi het. Dis lekker, dis heerlik. Ons praat elke week, en doen 'n uitstekende stuk werk vir ons, wat hy vir ons help met 'n klompie dinge in die bediening hier. Benny, ek het gedink dat ons eerste vandag gesels, jy is in die gereformeerde kerke al vir baie jare. Ek het nou toe ons gesels, toe praat ons oor ek en my gesinnetjie, is net voordat ons oor see is, in 2007 het ons lidmate geword by Rietvallei gereformeerde kerk. Een van ons kinders is daar gedoop deur, dit was toe nog Dr. Henk Stoker, net voordat hy professor geword het by Potchefstroom. En ons is toe oor see vir 'n klomp jare, waar ek gaan nagraad studeer het. So ons het 'n warm konneksie met die gereformeerde kerke. En jy het ook nou die afgelope tyd bewus geword van die groot debatte in die gereformeerde kerke. Eintlik, ek dink die belangrikste saak wat nie aandag gekry het nie in die media regtig nie, is die feit dat die gereformeerde kerke hulle bande basies opgeskort het met een van die sisterskerke. En dis nie klein nie. Daar is 'n lang verbintenis waar daar ekumeniese bande is, en dit gaan oor skrifgesag, oor homoseksualiteit, ons weet oor dwaalleer in die NG Kerk die afgelope jare. So dis eintlik die saak waaroor almal moet praat, dat hier is 'n baie groot skuif, maar dit daar gelaat, die ander saak wat jy weet, waar jy ook rond beweeg in die gereformeerde kerke, is die hele saak van die rolle vir man en vrou in die erediens, die ouderling en predikantambt, en daar is 'n klompie gemeentes wat nie wil bly by die besluite van die synode nie,
En jy het vir my nou gesê, toe ons net begin praat, dat daar gemeentes is wat nou die kerkrade bymekaar kom, daar's nogal verdeeldheid bietjie. Wil jy nie so bietjie 'n perspektief of twee daaroor gee, jou besorgdhede, wat jy nasionaal sien, en dan bietjie raad gee vir ouderlinge in gemeentes nasionaal? Ja, baie dankie Ferdi vir jou inleiding of jou woorde van welkom. Ek is bevoorreg om hier by jou te kan wees. Ja, nee, mense sien nou, soos wat ek het beleef die afgelope tyd, sien 'n mens dat daar eintlik in die kleine iets gebeur wat eintlik dwars deur Suid-Afrika gebeur. As mens nou die inligting kry in sekere gemeentes, sal daar byvoorbeeld 'n duidelike verdeeldheid wees, byvoorbeeld oor wat by die synode gebeur het en oor die besluite wat geneem is rondom die vrou in die amp, Vida soos ons nou maar sê. En dan beleef mense dit nou baie meer op grond van die feit dat daar nou 'n finale besluit geneem is in terme van die gemeentes wat wel byvoorbeeld dan nou die vroue wat reeds in ouderling ampte verkies het en hulle is nou voor 'n keuse gestel. Die besluit is natuurlik al lank al geneem, maar daar is nou opgetree. So dit het natuurlik nou veroorsaak dat mense nou moet haas om binne 12 maande vanaf die synode dan nou 'n verandering te bring. Maar in die proses is daar nou redelike ontstelteheid in die gemeentes. Daar's nou mense wat in die kerk of in die kerkrade dan nou verskillend hieroor voel. En wat ek wel agtergekom het is dat selfs die leraars wat eintlik nou moet, kom ons sê dit so, of my waarneming, moet duidelikheid gee rondom wat sê God se woord, is nou midde in hierdie situasie. En hulle laat hulle ook daaroor uit. En in die proses begin daar nou verwarring kom in gemeentes oor, maar wat sê die woord? Nou ek het daar 'n baie dieper, of kom ek sê, 'n ander boodskap wat ek wil terugbring uit my eie ervaring uit, te sê ek vir myself, maar dit is eintlik hartseer. Tragies eintlik hartseer dat dit gebeur, want iets wat ek gereken het, daar's geen twyfel oor wat die woord sê oor hierdie goed nie, is nou ewe skielik word daaroor getwyfel. Daar's nou 'n dispuut. Die vraag is hoekom het dit nou ewe skielik 'n dispuut geword? Is daar 'n verwagting wat geskep is op grond van ek wil amper sê iets wat van buite die kerk af ingedra is op grond van goed hoe dit gedoen word daar buite in die samelewing. En dit gebeur in die samelewing so, almal kry nou 'n kans, daar is mense hoor dit baie op televisie byvoorbeeld, om te sê dat daar nie teen vrouens moet gediskrimineer word wanneer dit kom by werke en sulke goed nie. En daai gees wil ek amper sê van stryd wat daar in die gemeenskap is, wat nou is nou binne die kerk ingekom, en daai hele gedagte van dis onregverdig, daar's diskriminasie, word nou in die kerk ingebring. Van emosies. Ja, so met ander woorde, die vraag word nie gevra in die eerste plek, wat sê God se woord nie. En ek dink dit is vir my verskriklik belangrik, dat ons perspektief kry deur te sê, maar wat moet gepreek word aan mense? En die kort antwoord is, Jesus Christus en die evangelie moet gepreek word. Dit is die belangrikste wat moet gebeur. En as so iets oor tyd, en oor sekere onderwerpe of sekere belangrike sake, wesenlike sake in die woord wat die woord van die Here vir ons uitgewys word, nie aandag kry in terme van die prediking nie. Met ander woorde, die totale heilsplan van God moet gepreek word. Ongeag die sensitiwiteit. Maar nou het die sensitiwiteit wat daar buite is, die kerk ingekom, en nou wil ons met wêreldse beginsels dit hanteer. Aanpassings maak. Ja, en hierin sien ek baie duidelik die hele gedagte, en dis 'n tema wat soos 'n goue draad deur alles loop, is die hele gedagte van wat hulle noem in Engels social justice, sosiale geregtigheid. Dis 'n gelade woord daar. Dis 'n gelade woord, want as ons mooi daar gaan kyk, daar is goed soos ongeregtigheid. Ja. Daar is goed wat gebeur, maar in die eerste plek behoort ons daarna te kyk deur die bril van die Bybel. God se geregtigheid. Ja. Ons moet onreg aanspreek. Ons moet daaroor preek. As iets gebeur in terme van enigiets wat gebeur en wat in stryd is met God se woord, hoe ek my naaste hanteer. Die Bybel sê tog baie duidelik, jy moet vir jou vyand bid.
Jy moet vir jou mense wat oor jou aangestel is in terme van die regering moet jy bid. Maar die belangrike punt is in hierdie hele prentjie is God bly regeer. Hy bly in beheer en dit is wat ek bely. God is die skepper van hemel en aarde. Hy onderhou alles en daar word te min gemaak wat my betref van God se grootheid, God se almag, God se soewereiniteit en daai goed, die kennis van God is verskriklik belangrik. Om vir ons by die punt te bring en te sê, maar dit gaan nie nou oor my of wie ook al, dit gaan nou oor God se woord. Dit gaan oor die beginsels van God se woord en wat is wesenlik. Nou in die proses wanneer mense nie saamstem oor 'n besluit soos hierdie nie, dan wil mense sekere goed sommer nou randsake maak om juist te sê maar dit is nie so belangrik nie. Elkeen moet op 'n sekere hulle moet regverdig behandel word en nou word daai wêreldse begrip van geregtigheid en social justice. Hulle sê daar's onreg nou in die kerk. Daar's nou onreg in die kerk. En as my gaan kyk nou en daar's 'n ander dokument en 'n ander interessantheid wat nou deurgekom het is oor hoe die kerke en godsdienst in Suid-Afrika gereguleer wil word en gaan word en daar's 'n voorstel rondom dit. As nou 'n lang storie iemand wat ook bedank het wat deel was van die komitee of raad wat daarna moet kyk. Maar jy sien duidelik dat as jy hierdie goed, as die staat oor die godsdienst, en miskien raak ek nou aan 'n ander onderwerp, maar ek probeer die kloutjie by die oorbring, dit is as die staat begin beheer uitoefen oor kerke, wat gebeur dan? As 'n saak dan in die kerk nie as regverdig of as diskriminasie beskou word, kan nou deur die staat, deur die wette wat in die staat geld, verhoed word. Met ander woorde, as ons nog gaan kyk na die vrou in die amp argumentsonthaalwe, dan kom mense gesê, maar ek gaan nou hofsaak maak en teen die kerk maak en op daai en dis wat presies stadig maar seker is wat mense sien hoe alles bymekaar uitkom. En dis hoekom ek in die begin gesê het, die hele begrip van social justice, sosiale geregtigheid, Dr. Wody Bauckham het 'n boek geskryf, Fault Lines, wat deurgaan as 'n baie goeie boek. Hy is nou al 'n paar maande terug oorlede, maar sy werk sal beslis definitief voortbestaan. Want die Here het hom op 'n baie spesifieke manier as 'n instrument gebruik in sy kerk om vir ons hierdie goed uit te wys. En om te sê, kan sien, kan onderskei waaroor sosiale geregtigheid gaan. Want dit gaan hier oor dat ons wil nou alles, liefde is liefde, alles wat daar buite verkeerd loop, moet aanvaar word. Dis heeltemal van 'n woke, soos hulle sê, kultuur. Die wêreldse definisie van liefde. Die grondwet, kan ek net gou daarin kom te praat, dink ek aan die wet op hoër onderwys. Wat jy sal ken. En toe jy nou gepraat het van dit wat nou in die wêreld nou as diskriminasie geld en sosiale geregtigheid, gedefinieer deur die staat, nie deur Christus. Byvoorbeeld, die wet op hoër onderwys, wat nou by al die universiteite nou geld, Potchefstroom, hulle praat van human dignity, equality and freedom. My vraag is, vir wie? Vir vroue wat ongebore babatjies wil vermoor. Wat van daai babatjies se human dignity? Dis 'n filosofie. En dis baie wyd. So dis nie God se geregtigheid nie. En dit word nou by die universiteite geleer. Jou akkreditasie word daardeur bepaal, nuwe aanstellings, toleransie, inklusiwiteit. En ons weet natuurlik ons wil die woord versigtig feminisme gebruik, want daar's vroue wat nie feministe genoem wil word nie, wat die Here Jesus liefhet. Ons weet dit, maar daar is vroue wat deel is van die feministiese beweging en militant geword het. Die vraag is wat ek, terwyl jy praat, dink ek hier aan. Dink jy dat daar van die gereformeerde kerke van Suid-Afrika se gemeentes is, waar Vida reeds goed toegepas word, wat die kerk eerder sal skeer en hof toe gaan, as om getrou te wees aan wat die synodes saam besluit het? Ek dink die moontlikheid is sterk. Dis al verskriklik. Die moontlikheid is sterk, want as mens, want jy kom by 'n punt wat jy voel maar, ons kom nie by, ek wil nie sê vergelyk uit nie, maar die vraag is, daar word deur verskillende kante 'n beroep op die woord gedoen. En elkeen probeer die woord so te verduidelik om sy kant van die saak te pas. En hulle glo hulle is reg tussen hakies, as mens nou Prof Fika se voordrag nou die dag geluister het, wat hy aanvanklik sê, nee, maar ons is nou twee stelle eksegese, maar dan uiteindelik, aan die einde,
dan sê hy van hier moet nou 'n protesaksie wees, 'n beweging van gemeentes wat ongehoorsaam moet wees. Ja. En dat daar dan uiteindelik praat hy van dat daar 'n ander kerkverband. So daar's 'n tipe van 'n onverbiddelikheid. Ja. As jy dit nie aanvaar dat ons ook eksegesies reg is nie, dan sal ons eerder 'n nuwe kerkverband. Daardie is 'n voorbeeld van skeuring, van verdeeldheid om te sê maar dan moet ons maar skeur want ek reken mense het gedink oor tyd. Nee, wat ek dink ons gaan hierdie praktyk van Vida gaan uiteindelik almal gaan daarbey inval. Soos wat gebeur het aan ander kerke. En nou het die ding so ver gegaan. Kom ek gee 'n voorbeeld uit my onderwys daar het ek 'n spesifieke praktyk in die skool. Na 'n rukkie in die skool verander. Dit gegaan oor wiskunde. Daar was wiskundegroepe en ek was sterk bewus daarvan dat daar selfs personeel is wat ook nie met my wat verskillend daaroor dink. Nou dis eintlik 'n goeie voorbeeld om te gebruik. En uiteindelik is daar 'n besluit geneem dat nee, ons kan nie 'n soort van amper kom ons noem dit dan op 'n manier 'n slim klas in wiskunde hê en 'n swakker klas in wiskunde hê nie. En as jy dan nou 'n swakker klas het, dan moet jy eintlik jou beste onderwyser vir hulle klas gee. Jy weet daai tipe van ding. Maar dit nie in die kinders het nou al en die ouers het hulle verwagting gehad dat hulle kind gaan nou in daai slim klas wees, want ek het my kind nou al voorberei. As ek nou sê slim, ek probeer nou maar net verduidelik dat daar's nou verwagting by die kind geskep. Volgende jaar my kind is jy in daai klas. En toe ek dit verander, toe is daar nou redelike konsternasie, soos hulle sê op die stasie. Almal is nou die klasse word opgedeel. Daar's sê maar swakker kinders in wiskunde en daar's beter kinders in wiskunde in dieselfde klas. In dieselfde klas. Ja. En dis hoe ons dit toe nou verander. Toe seker ouers baie kwaad. Baie kwaad. Hoor het voor my kom sit en vir my sê, luister, my kind het nou al self gereed gemaak vir die klas en nou verander jy die wiskunde in die skool. Dis nie wat ek eintlik verander het, was 'n doeteenvoudige dit mag nie gebeur dit binne die konteks van die aanbied van wiskunde in skole nie. Maar sekere skole het dit gedoen. Nou sien jy die prentjie met daar's nou al 'n verwagting geskep. So wat ek besef het op daai stadium is, daar sekere goed nadat ek skole geword het, moes ek 'n duidelike prentjie gekry het van wat gaan hier aan en dit moes onmiddellik verander word. Ja. As jy dit vir lank tolereer en as jy te lank daarmee aangaan, dan begin mense verwagtinge skep. Nou sien jy, as ons nou terugkom na die kerksituasie, nou mense het nou al gedink, maar dit gaan net 'n kwessie van tyd wees en ek sien nou al my klaar as 'n ouderling of my kinders gaan, my dogter gaan en daar sekere verwagtinge. Nou ek wil nou nie daai voorbeeld net so oortrek na die onderwys of van die onderwys soontoe nie, maar die feit van die saak is, hoe kon dit verhoed word? Bly by die suiwere verkondiging van die woord. Nou dit al so gerelativeerd geraak, die hele gedagte is, selfs in die kerk soos, maar dis wat jy glo, en dis wat ek glo. Jy het jou waarheid en ek het my waarheid. Nou kom jy by hierdie hele, ek wil amper, jy kom by 'n situasie soos amper 'n skaakmat situasie. En so sê ek, gebruik daai mense of daai groepie gebruik die Bybel tot hulle voordeel, maar in 'n sekere sin sien ek dit as 'n misbruik van God, want dis nie wat God gesê het nie, dis nie wat Christus gesê het nie. Christus het vir ons geleef en gesterwe. Hy het nie net vir ons gesterwe nie. Korrek, sy lewe. Sy lewe. Apostels wat hy gekies het. Hoekom het hy nie 'n vrou van die 12 gekies byvoorbeeld? Ja. Is Christus nou 'n chauvinis gewees? Ja. En as hy met die vrou by die put, die Samaritaanse vrou by die put gesels, beteken dit hy het nou daai Samaritaanse vrou verhef tot 'n apostel of 'n disipel? Nee. God is die God van almal. Hy heers oor almal. En hy het rolle ingestel omdat hy God is en omdat hy die beste vir ons weet. Nie omdat hy nou vrouens wil teen. My standpunt is, wie is ek om vir Christus voor te wil sê? Hy het my nie eintlik nodig nie. Dis absoluut genade dat ek en jy hierso sit en hier kan wees en hieroor kan gesê van ons te roeping. Ons het 'n verantwoordelikheid. En wat is ons verantwoordelikheid? Die suiwere verkondiging van God se woord. In terme van die wesenlike saak of dit waarop neerkom, die evangelie. As jy die evangelie aan gaan torring, R.C. Sproul het dit so mooi gestel. Hy het gesê, don't mess with the gospel. Hy het dit min of meer so gestel. Wat hy gesê het, because it's Jesus' gospel. It's his gospel. It's his gospel. It's not our gospel. It's not our gospel. It's his gospel. Dis syne. Dis nie ons sinne nie. En in terme van hierdie rolle
kry ek die gevoel of die idee mense wil amper vir Christus sê, maar Ons wil voor, ons is nou in 2026. ons gaan nou besluit. Ons besluit nou. Ja. So ek het dit op 'n stadium gestel in my studies het gesê die mens wil nou God na sy beeld herskape. Ja. En ons is na God se beeld geskape. So Correct. ons raak die mens raak nou belangriker. Genesis 1 tot 3. Het God werklik gesê, die mens wil God word en wil by God oorneem. Ja. En is dit nie mooi die rolle reeds in Genesis 1 en 2 nie? Ja. Waar daar 'n rolverdeling is in harmonie met God, maar Adam het die priesterlike rol. God praat met Adam. Ja. Gee vir hom die voorstel. Hy praat nie met Eva op daai stadium. Nee, Hulle seker. gaan saam heers. Sy is 'n helper, gelykwaardig voor God, maar verskillende rolle soos God Ja. dit wil. En Ja. dan kom Genesis 3 waar die Ja. probleme kom en die heers in sonde. Ja. Kan ek net gou terwyl jy praat van Asiëspraak en die evangelie, dis Christus se evangelie. Dis nie ons evangelie. Dis nie ons Ons kan dit nie verander soos ons Nee, ons kan nie. verpak nie. Dis Christus se evangelie. Ja. Nou, jy het vir my voor die tyd ook gesê en ek weet dit is so. Daar is gemeentes nou reg oor die land wat sê maar wag nou. Toe Jesus opgestaan het hy met Maria Magdalena en die vroue gepraat en Ja. hulle gestuur. Nou is daar mense wat sê hulle is die eerste apostels. Ja. En daarom moet ons sê dis 'n randsaak en dis nie Ja, dis nie ja. ons maak nou 'n groot storie van 'n sekondêre saak. Ja. Ek wil net gou-gou vir jou vra. Kom ons kyk net weer daarna. Matteus 28. Die Here Jesus laat na die Sabbat toe dit begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf toe gekom. En die engel van die Here was daar en gesê, gaan hastig, sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode en gaan voor julle uit na Galilea, daar sal julle hom sien. En nou sê die Here Jesus toe nou vir hulle, moenie vrees nie, gaan julle en vertel vir my broeders dat hulle na Galilea toe moet gaan en daar sal hulle my sien. Nou stop hulle gewoonlik daar. Dan sê hulle, sien julle, hulle is die eerste apostels. Hoekom is dit 'n verkeerde manier om dit te interpreteer? Kan ek daai stukkie lees dan Ja. antwoord jy gou jou. Ja. Die manne gaan toe en dan staan hier in vers 16 en die 11 disippels het na Galilea toe gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het. En dan sê Jesus, en die konteks maak dit baie duidelik, hy sê vir die 11, hy sê vir die 11 disippels, gaan dan heen, maak disippels, hulle moet die sakramente gaan doen, hulle moet die kerk gaan plant. Ja. En die ander ding wat ek vir jou wil vra is of jy dink hulle vergeet dit. In Handelinge 1, nadat Judas dood is, dan was die vroue en die manne bymekaar, hulle saam gebid, ja die vrouens was deel, hulle saam gebid, en dan kom Petrus en onder leiding van die Heilige Gees, word daar gesê, ons moet 'n ander man kies, as 'n apostel, onder leiding van die Heilige Gees, en dan word die woord episkopos gebruik, wat geestelike leier is. Is dit sommer net kulturele goed gewees? Het Jesus dit sommer as 'n sekondêre ding Ja, dit is ek wil amper teruggaan en toe hy sy disippels geroep het, het gesê volg my. Los jou goed, volg my. En hy het mans geroep. Hy het disippels geroep. Dit is wat hy gedoen het. Dis sy besluit gewees. En om net tot 'n besekerde punt te wil lees, is dink 'n baie gevaarlike ding wanneer mense die woord so wil uitdra. Is mense moet die totale woord. Mense wat ook sê die woord verklaar homself ook. Die woord verklaar homself. Met ander woorde, reformatoriese beginsels. dit is so. En om selektief, dis vir my baie selektiewe manier van met die ding omgaan. En as mense, nou kom ek dat myself, as ek my in 'n gemeente lid se posisie moet stel, se skoene moet stel, dan sê ek as hulle nie hierdie diepgang kry van God se woord en die volle prentjie en die konteks nie, dan gaan hulle maklik om die bos gelei word wanneer iemand net tot daar gaan. En hulle gaan nie hulle lees net die volle stuk nie. Christus is onveranderlik God. En wat hy sê, hy verander nie. Ek verwys nou weer terug, eendag het ek personeelopening die oggend gedoen in die personeelkamer. En van my eerste woorde is, daar's mense wat dink, ek kan nou nie onthou wat die res van my boodskap was nie, maar ek sal dit goed onthou. Daar's mense wat dink dat die God van die Ou Testament is 'n ander God as die God van die Nuwe Testament. Marcion in die vroeë kerk het dit begin. Ja. Sien, Waar leer van die vroeë kerk af? En dit is nog steeds so. Dit gebeur nog steeds dat mense so dink. Maar hoekom dink hulle so? Die
die essensiële belangrike goed in die woord van die Here moet verkondig word, en ek is weer terug by A.C. Sproul het 'n boek geskryf, Everyone's a Theologian. Nou, wat hy probeer sê, hy het nie gesê, elkeen moet gaan studeer om 'n teoloog te word nie. Wat hy gesê het, is dat almal van ons het 'n teologie. Sekere mense se teologie is weg van die woord. Nee? Maar dit is 'n teologie, dit is 'n beskouing van God. Dis hoe hulle God ken. Nou, jy kan 'n baie vlak beskouing hê, wat my betref, en ek is nou versigtig, want ek wil my nie verhef asof ek alles weet nie. Nee, wie van ons gaan nooit alles weet nie. Ons sien ten dele in hierdie lewe, maar ons groei in terme van heiligmaking om die beeld wat Adam waar Adam skade gelei het, om weer ten volle in Christus herstel te word eendag as ons in volle heerlikheid is. So jy's op pad die hele tyd met God se woord, maar mens moet baie versigtig wees om nie selektief te werk te gaan nie, maar om God te glo, hom te ken. En as ons hom nie goed ken nie, dan gaan ons ook nie verstaan wat hier gebeur nie. Dag vir dag die woord van die Here lees, op ons knieë wees voor die Here. Benny, ek wil net ietsie byvoeg hierby. Ons het voor die tyd ook daaroor gepraat. Daar is manne wat chauviniste is, wat neersien op vrouens. Die vrouens moet hulle mans net bedien. Ons moet dit uitwys as sonde. En kerke moet dit ook aanspreek. Daar is ruimte vir vroue in die kerk. Ek lees byvoorbeeld Handelinge 17, Priscilla en Aquila. Apollos het die evangelie nog nie heeltemal reg verstaan in die doop van Johannes. En dan het Priscilla en Aquila by die huis met hom die evangelie gaan deel, in 'n klein groepie, by die huis, in 'n Bybelstudie mag vrouens deel wees van die gesprek, vrouens kan die evangelie deel, mense tot bekering kom. Natuurlijk. Daarso is 'n hele verskeidenheid, Titus praat van Timoteus, die ouer vroue moet die jonger vroue leer. So daar is ruimte vir vroue om hulle gawes uit te leef, en ek sê dit altyd ook, die Here het my nie gemaak om babietjies te hê nie. Ek het nie die gawe en die vermoë nie. Die Here het vir 'n vrou daardie intuïtiewe persoonlikheid gegee om vir 9 maande 'n babietjie te koester, en daar's 'n intimiteit en verhouding wat 'n mamma vir al die eerste paar jaar, daardie kind se leermeester is. Leer hoe om te werk, en dan kom die pa by, en dan begin ons die kinders... Kom ons sê aan moeders nie, sal mens baie keer sê, ons kinders leer. Dit is so, en as ons nou gaan kyk na die woord, en God gee vir ons wel die antwoord, vir 'n man wat nou chauvinisties is, of wat net bedien wil word, en so aan, dan staan daar baie duidelik in sy woord, dis hoe mans moet wees. Wees vir julle vrouens lief. Christus se liefde. Wat beteken daai liefde? Nee? En daar word met kinders gepraat, om gehoorsaam te wees aan jou ouers. Maar onthou aan die ander kant sê ons ook vir die paas, daar staan ook duidelik, moenie jou kinders terg nie. Korrek. Moenie, wat bedoel, as jy mens nou verder gaan kyk, moenie jou kinders verwar nie. Moenie jou kinders verwar nie. Met ander woorde, moenie dis ek werk partykeer, want ek hou van 'n grappie in die lewe, en ek probeer so 'n bietjie partykeer met woorde speel, en my seun is dieselfde, en daar op sig ook maar daar kom 'n punt waar jy 'n streep moet trek deur te sê, maar nou kan ek nie meer verder grappies maak nie, want die kinders gaan nie later meer weet, is ek nou ernstig? Of is ek nou vol grappies? Dit is nou 'n eenvoudige voorbeeld. Maar die feit van die saak is, daar's baie duidelik wat die Here vir ons sê, hoe moet 'n man met sy vrou werk? En jy kry ook daai beeld dan van die bruidegom en die bruid. Hoe wil Christus hê moet sy kerk reageer? Hoe moet sy liggaam reageer? En wat bedoel dit? Dis mens om weer gaan kyk. Hoe moet sy liggaam in die gemeente wees? Hoe moet ons met mekaar werk? Hoe moet ons, en dit gaan nie nou hieroor om net mekaar op die skouer te klop en sê alles nie. God sê baie duidelik vir ons in sy woord. Ons moet braaf wees. Ons moet moed hê. Die woordjie moed word baie gebruik, maar mens kan hom nog verder vat. Jy moet dapper wees. Korrek. Man is meer dapper vandag. Ja, soos wat Christus dapper was. Hy het die duidelike streep getrek sonder om 'n sonde te doen. Het hy duidelike streep getrek en hy het sy grense gestel. Duidelik. En wat vra hy van ons?
as Christene. Ons moet, daar's 'n boek van Matthew Everhart. Yes. Is die boek se Ek hou naam. van sy En naam, hy ja. A Bold as a Lion. Ja. Het hy geskryf. Ek het die boek nou rukkie terug gelees. Ja, hy het 'n YouTube kanaal ook. Hy's in die PCA in Presies, Amerika. hy het in regtig waar dit was ek het ook die video gekyk wat hy oor sekere sake dan sal hy byvoorbeeld 'n program maak daaroor. Korrek, ja. Maar hierdie boek die kern, ek kry eintlik nou hoendervlees as ek dit sê. 'n Hardloopie teen my rug af. Waar hy duidelik sê ons moet dapper wees, ons is nie meer dapper nie. Wat bedoel hy? Om God se woord, sy waarheid onverskrokke Reg, te stel. reg. Dit is nie 'n kwessie van God is nie net liefde nie. Dit gaan hier oor as daar dissipline nodig is. Ja. En nou kom ons moet weer terug sommer na die ware kerk. Hoe teenoor die valse kerk. Nou die vraag wat ek eintlik net daarbo wil los is deur te sê, vind daar nog werklik waar tug plaas in die kerk? Word mense nog gedissiplineer? In liefde. In liefde. En word die proses of word die pad gestap met 'n persoon voor daar argumentsonthaalwe afsnyding kom? Of los ons dit ter wille van hulle bydraes. Ja, of ons los hulle nou maar net. Of ons wil nie konflik hê nie. Ons wil nie konfronteer en ek dink as ons eerlik met mekaar moet wees, né? As ek eerlik vir 'n gemeente en vir 'n kerkraad wil sê, luister, doen ons nog wat ons moet doen? Korrek. As ek as 'n ouderling voor die preekstoel gaan staan en ek word bevestig as 'n ouderling, dan is daar sekere goed wat vir my gevra word. Goed soos byvoorbeeld onderskryf jy die formuliere, Ja, die belydenis. die belydenisskrifte. Ja. En sal jy alle valsheid, ek sê dit nou op my manier, alle valsheid sal jy dit met die waarheid, met ander woorde, aan die kaak stel, as ek dit nou so kan stel. Daar's 'n baie duidelike, nou is my vraag, hoe gebeur dit dan, dat lidmate en ouderlinge bevestig word, en dan kom jy agter maar, ons glo eintlik nie dieselfde nie. Ons kan langs mekaar sit en dan sê, en dis nog 'n dilemma wat ek ervaar. 'n Dilemma wat ek ervaar, wat ek agterkom, maar die persoon wat langs my sit, of voor my sit, glo nie presies dieselfde wat ek glo nie. Dit wat daar gepreek word nou, word op verskillende maniere Reg. hanteer. Die vraag is, bring dit mense, kom daar diepgang by mense, bring die prediking, bring hierdie waarheid van die Here, laat ek dit so stel, en dat ek nou nie net op die predikant fokus nie, maar bring hierdie ontmoeting met God rondom sy woord, 'n hartsverandering, 'n denkverandering, wat in die gemeenskap en van maandag tot Saterdag 'n verandering by my bewerkstellig het. Of gaan ek as 'n man maandag maar weer voort om my vrou te mishandel, as ek dit so kan stel? Het jy in wat se respek het ons vir God se woord? Jy weet, hier's 'n klomp goed wat ek na kyk en wat vir my hartseer is. Hartseer is, en dis hoekom ek daardie die reeks wat professor Johan Jansen van Rensburg, dit was vir my so, weet ek kom my in sy situasie ook stel in baie opsigte, en baie goed het ek kon sien hoe hy hanteer is as 'n student of op skool, en daai ervarings wat hy gedeel het, en hoe hy hanteer is in terme van in die grootmenswêreld, in die akademie, en al daai goed. Dit was vir my, ek kon assosieer met hom vir daai frustrasie, en ons het nou voor die tyd gesê, ons moet bly by God se woord. Ons moet bly by God se woord. Ons moenie afwyk nie. Ons moet werklik waar, ek is regtig waar, is amper 'n traan in die oog oomblik hierdie, want jy besef waar ons op die oomblik is, en as ons gaan kyk na die geskiedenis, as ons gaan kyk na die hervorming, wat is ons is reformatories ingestel, en as ons gaan kyk na die hervorming, en ons gaan kyk na die Puriteine, ek hou nou nogal van deesdae van die Puriteine te lees, want hulle het gegaan, ek dink dis Joe Beeke wat het gesê het, hy's baie sterk op die Puriteine, en hy het gesê ook, hulle het gegaan, en wat waarde van hulle is, hulle het na die hervorming gegaan, en die beginsels van die hervorming nou prakties vir ons kom leef en daaroor geskryf. In Engeland en opgestaan teen die koning. En dis vir my belangrik. Ons staan eintlik elke dag op teen die koning. Ons staan elke dag op teen die wêreld vandag. Maar soos Matthew Everhart sê, daar moet moed wees, daar moet met 'n dapperheid gekom word. Nie
wag 'n bietjie, wat gaan dit iets vir my sak kos, of gaan ek nie dalk daai vriend verloor nie, of gaan ek nie dalk 'n belangrike posisie verloor nie. Ons moet hierdie goed vir mekaar sê. Ek dink dis die wêreld waarin ons op die oomblik leef. Benny, dis so voorreg om net lekker te kan gesels en hoe ons oor jare vriende is. Terwyl jy praat, dink ek, wil jy nie vir ons afsluit deur te praat met gereformeerde broeders reg oor die land. Manne wat begin het om af te slek. Manne wat moedeloos is, wat weet hulle ken die Here, wat hulle verbondsverpligtinge nie nagekom het nie en die Heilige Gees werk in hulle harte. Wil jy nie met hulle 'n woord praat en hulle oproep om daar in hulle gemeentes, as die Here dit wil, aan te meld om in hierdie tyd nou ouderlinge te word, en ek wil jy kan met hulle praat en dan lees jy as 'n laaste teks vir die manne, lees jy 2 Timoteus hoofstuk 4. Dis waarskynlik Paulus se heel laaste brief. Lees vir die manne 2 Timoteus 4 vers 1 tot 5 en praat net 'n bietjie met hulle, dan sluit ons hierdie programmetjie daarmee af. Ek gaan dit eers lees Reg. en dan kan ons net 'n paar woorde sê om af te sluit. Reg. Ek besweer jou dan voor God en die Here Jesus Christus, wat die lewende en die dode sal oordeel by sy verskyning en sy koninkryk. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle langmoedigheid en lering. Want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraar sal versamel volgens hulle eie begeerlikhede. En die oor sal afkeer van die waarheid en hulle sal wend tot fabels. Maar wees jy in alles nugter. Ly verdrukking, doen die werk van die evangelis, vervul jou bediening. Wat 'n wonderlike woord is hierdie nie. In 'n tyd soos vandag, in alle tye, is dit 'n verskriklike belangrike woord wat ons hier kry van die Here af. En ek wil werklik waar een van die belangrike dinge wat ek vir ons mans en ons hoofde van ons huise in die gemeente wil sê is, bly by jou verbondsverpligting. In terme van daar by die doop, het jy sekere dinge beloof. Gaan kyk weer daarna. Want ek dink een van die belangrike goed wat ek geleer het oor tyd en oor jare, is daar's niks wat ons kan niks doen en enigiets anders te doen of enige ander iets verkondig behalwe die evangelie, behalwe ons verbondsverantwoordelikhede, ons verbondsverpligtinge. Maar weet jy waar moet ons begin? Ons moet by God se woord begin. Ons moet werklik waar weer uitkom deur vir ons kinders Bybel te lees. Deur vir ons vrouens te bid en hulle op die regte manier te hanteer. Dit is wat die Here van ons vra. En ek wil vir die kinders, en die kinders moet op die ouend ook besef dat ons as ouers, as oupas en oumas is aangestel om ons kinders te lei, sodat hulle ook die nodige respek kan hê vir ons, maar bovenal vir Christus, vir Jesus Christus. En ek wil julle bemoedig met hierdie woorde, dat ons werklik waar weer opnuut erns sal maak met God se woord, want baie van die dinge wat vandag gebeur juis, al die valshede wat verkondig word, al die dubbele standaarde waarvan mens hoor en waarvan mens sien en wat mens lees, gebeur as gevolg van die gebrek aan onderskeidingsvermoë, wat ons moet kry uit God se woord. En dis alleen waar ons dit kan kry. Nie in hierdie wêreld nie van die wêreld met die spesifieke tydsgees waarin ons lewe nie. Want daar hoor ons die verkeerde dinge. En ons raak gewoond aan daai tipe van kultuur. En ons kan nie later meer onderskei nie. Begin by God se woord en lees God se woord en herlees God se woord. En ja, ek het altyd gesê, my mentors is boeke, maar onthou God gebruik ook mense in sy bediening as instrumente. As ek 'n boek lees, dan kan ek alleen deur onderskeiding bepaal, is hierdie boek werklik waar getrou aan God se woord. En as ons daai onderskeidingsvermoë het, dan sal ons agterkom ook waar is die kaf en waar is die ware korrel. So met hierdie woorde, sterkte vir die taak,
En mag Christus, mag God verheerlik word en mag die Heilige Gees ons elkeen dra en verdra sodat ons met volharding hierdie stryd kan stry. Amen. Kan ek 'n kort gebedjie doen? Ja. Net afsluit om vir die Here dankie te sê en te bid vir manne reg oor Suid-Afrika. Ons getroue Hemelse Vader, ons buig voor U, die Vader, Seun en Heilige Gees. En ons bely voor U ons sondes. Ons bely voor U ons nasie se sondes waar ons afgedwaal het van U woord, waar ons die wêreld toegelaat het om in die kerk in te kom, om ons moedeloos te maak, om ons pap te maak. Here, en ons bid vandag vir miskien honderde manne reg oor Suid-Afrika wat hulle roeping en hulle taak as vaders, as priesters van hulle huise nie nagekom het nie. En miskien werk U deur die Heilige Gees nou in hulle harte om nou weer aan te meld, om nou weer getrou te wees aan U woord. Here, ons roep na U vir die gereformeerde kerke van Suid-Afrika. Ons vra U om genade, nasionaal, dat daar 'n werklike reformatoriese bekering sal wees, terug na U woord, in liefde, by die waarheid te bly. Ons bid dit in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Amen.